Goeiedag grootwolfleerders, my naam is Lizaan de Tooy en welkom by vandag se lewenswetenskappe les. Hierdie les word aan u gebring deur die Noord-Kaapse Onderwysdepartement in samewerking met Pakama Navorsing en Ontwikkeling. Nou gaan we kyk na eksamenwenke voor ons in die vraestelle ingaan. Hierdie les gaan fokus op volgende goeders. So ons gaan kyk na eksamentipe vrae oor reproduksie in diere, sowel as eksamentipe vrae oor planthormone. Ek het reeds genoem dat die planthormone gaan ons meer na eksperimenttipe vrae kyk. Nou, let asseblief op na die volgende. Vir in reproduksie in diere, alle terme moet geleer word. Al die terme en beskrywings moet jy uit jou kop uitken. Die hele hoofstuk bestaan omtrent slegs uit terme. Dan moet jy die amniotiese eier kan teken, sowel as kan benoem. En dan ook kan jy vergelykings tref tussen die verskillende terme, soos byvoorbeeld inwendige en uitwendige bevrugting in voortplantingsstrategieë of ontwikkeling soos prekosiale en altersiële ontwikkeling. En dan moet jy diagramme gebaseer op altersiële en prekosiale ontwikkeling kan analiseer en interpreteer. Maak seker dat jy kan onderskei tussen inwendige bevrugting wat binne in die wyfiese liggaam plaasvind teenoor uitwendige bevrugting, waar beide individue hulle gamete uitwendig laat. Onthou dan ook oviparie, viviparie en ovoviviparie. Oviparie verwys na wanneer 'n eier buite die liggaam gelê word of wanneer die ontwikkeling van die embrio buite die wyfiese liggaam plaasvind. Viviparie is dan soos ons of diere, wanneer die ontwikkeling van die embrio binne in die wyfiese liggaam plaasvind met 'n placenta en 'n naaldstring. Ovoviviparie is dan die kombinasie van hierdie twee. So, hoewel die individu in 'n eier is hy nie verbind aan die wyfiese liggaam nie. So, ontwikkeling van die embrio vind binne in die wyfiese liggaam binne in 'n eierstruktuur plaas. Dan het ons die drie membrane, die extraembrioniese membrane. So, ons het die amnion, die chorion en die allantois. Maak seker dat jy hulle op 'n skets van die amniotiese eier kan identifiseer. Soos ek reeds genoem het, altriciële ontwikkeling teenoor prekosiale ontwikkeling. Onthou dat altricieel kan jy aan 'n mens babietjie dink. Heeltemal afhanklik van ouersorg, voeding, kos, waar prekosiale individue, soos op die prentjie gesien, reeds van vroeg af hulle self kan voer, kan rondhardloop. Hierdie tipe vrae kan jy verwag in afdeling A, soos ek genoem het in multikeuse en in die terminologie, selfs by kolom A en B. As ons na planthormone gaan kyk, moet jy asseblief oplet na die volgende. Jy moet onthou, daar is 3 verskillende planthormone en jy moet hulle al 3 se funksies ken. Hoewel daar meer gefokus word op auksine, is dit steeds belangrik dat jy die ander ook ken. 2. Auksine, die detail van hoe dit funksioneer, as 'n invloed lig en swaartekrag op dit het. Asseblief, auksine is baie belangrik. Dan groeipatrone in stingels en wortels en hier verwys ek na tropismes. En nommer 4, onthou asseblief dat hierdie vraag baie in eksperimenttipe vrae gevra word. So, hoe verskillende planthormone die groei van plante beïnvloed en onder watse omstandighede. Dan laastens maak seker dat jy kan onderskei tussen woorde soos fototropisme, foto wat beteken lig, so hier weet ons met die son te doen, en geotropisme wat verwys na gravitasiegroei. Dan ook die funksies van auksine, gibberellide en absissensuur. Onthou dat die beste manier om hierdie te leer, is om na ou vraestelle te kyk. Gaan soek daai eksperimente, gaan interpreteer die chemostaat of die kweekhuise wat gebruik is. Onthou jou eksperiment fondasie, soos die veranderlikes, om dit dieselfde te hou, alles wat hier 'n rol speel. Maak seker ook dat jy nasienriglyne byderhand het. Hierdie vrae kan jy in afdeling A sowel as B verwag. Dit bring ons dan aan die einde van ons eksamenwenke. Ons gaan nou ingaan in eksamentipe vrae van al 3 hierdie onderwerpe.